Hallo, ek is Joekie Botmaak, is van die Gloria gemeente in Arcadia. Ons het 'n gebedstyd en ons het prayer stations of prayer gebedstasies en ons hierdie keer was dit die 9 lesse van die Heilige Gees. Die jeug en die selgroep het my gehelp om dit op te stel en baie navorsing gedoen en dis 'n tyd waar jy jou lewe in gebedslewe ook kan verdiep en ja, en net kom bid en kom deel te kan hê met jou wandel met die Here en wat jy leiding kan ontvang hoe om dit te verdiep en hoe die Heilige Gees 'n groter deel in jou lewe kan speel en meer mee te kom maak.